25 Januarie 2024. Ek praat met die Afrikaanse publiek van Suid-Afrika, meer spesifiek die blanke boere. Dis Isak van Sail, Boerelegioen. Ek is gedwing om te reageer op wat die afgelope tyd afgespeel het rondom die Limpopo gebied van Groblersdal. Ek het gekyk en luister na die gesprekke, ek het gekyk en luister na die uitsendings van die toneel af en ek het gekyk en luister na die mediaberigte en ek het gekyk en luister na die plaaslike mediaberigte en natuurlik opinievormers se standpunte rondom hierdie gebeure. Dit wat die afgelope 48 uur in Limpopo ontvou het, is juis waarteen die Boerelegioen gewaarsku het sedert 2016. Ons het in 2016 die protokol gevestig dat ons aan die regterkant van die wet alles kan doen wat hierdie ouens probeer doen het sonder om nou in die tronk te beland. Ek praat vanoggend 'n bietjie helder en ek probeer om 'n bietjie duidelik te praat sodat die mense vir eens en vir altyd 'n slag sal verstaan wat ons probeer sê en wat ons probeer doen, anders as om ons te beskuldig van assosiasies, te beskuldig van verraad en te beskuldig van pogings om mense in 'n oorlog in te lei en vrouens en kinders daardeur bloot te stel. Wat gister gebeur het, is niks anders as waarvan die Boerelegioen beskuldig is op die 21ste Oktober 2020. Ons probeer waarsku en ons probeer die protokolle daar stel en ons probeer vir die mense rigting en leiding gee. En ons het alreeds by vorige geleenthede het ons baie hard gepraat met hierdie jong manne en vir hulle gesê, kom asseblief dat ons julle kan leer aangaande die wet. Dat ons julle kan leer aangaande onmiddellike handelingsdrills en dat ons julle kan leer aangaande noodweer en noodtoestand. Wat hier gebeur in Groblersdal is niks anders as die aanstigting van anargie nie. Nou gee ek niemand die skuld hier nie, want dit kom van twee kante af. Dit kom nommer 1 van die terroris Malema af en nommer 2 in weerwraak of in retaliation of as 'n teenmag kom dit van die Bittereinders af. Hierdie tipe magsvertoon in 2024 in Suid-Afrika gaan jou niks in die sak bring behalwe om onskuldige burgers bloot te stel aan vervolging nie. Ons weet hoe die wet werk in Suid-Afrika. Ons het resultate gesien in die Wes-Transvaal met die vergiftiging van daai jongman se beeste. Toe Petrus Sito die polisie genader het, 'n vergadering gereël het en binne om 'n seentjie is daar resultate. Presies dit moes in Groblersdal gebeur het. Maar jy sien, dit gaan oor populiste wat die sosiale media gebruik om duimpies te kry en om likes te kry en om kommentare te kry en gebrand te word as die leiers van die volk. Hierdie tipe gedrag gaan die volk in 'n baie benarde situasie laat beland. Nadat die Boerelegioen die boere opgeroep het om wel te gaan, staan die Boerelegioen nou met 'n rooi gesig. Ons kon nie tussen beide tree nie. Want wie was reg en wie was verkeerd? Die neerhalende manier wat Willem Petzer van generaal Skeepers gepraat het, nadat generaal Skeepers vir hulle gesê het, ek het besluit en ek het die mag en die reg volgens die wet om te besluit dat julle nie by die hof sal my verbymarseer nie, moes gerespekteer geword het deur die boere in die omgewing. En ek gee nie om nie, die mense kan vir my kwaad word, hulle kan maar weer probeer om ons onder die bus in te gooi, maar ons gaan hierdie goeie sê tot dit insink en tot die leiersfigure kom dat ons hulle kan help.
Ek het niks teen die doelstellings en die visie en die missie van die Bittereinders nie. Ek het niks beswaar teen die doelstellings van enige protesgroep nie. Maar die protesaksies werk binne die raamwerk van die wet. En nou kan die manne vir my kom sê, ja, maar die EFF doen net wat hulle wil, hulle steek goed brand en hulle pleeg geweld ensovoorts ensovoorts. Man, ek weet van duisende van hierdie lotte wat al toegesluit is vir openbare geweld. Maar dit word nie so nuuswaardig behandel nie, want jy sien, julle druk 'n narratief om die nuus te haal, om as martelaars nou in die stryd te tree. Hierdie tipe kommunikasie, broers, gaan nie werk in Suid-Afrika nie. Die Boerelegioen het rondgesoek en ons het ons oë op die grond gehad vir mense wat die ding probeer reg doen en wat resultate wys. En in assosiasie met Forever Diamonds and Gold se Louis Liebenberg en in assosiasie met Petrus Phakamile Sito van Stop Plaasmoorde doen hulle die ding reg. Petrus het onmiddellik gegaan en hy die minister geskontak. Die minister het die foon geantwoord en hulle het ooreenkoms bereik dat volgende Woensdag, ek neem aan dit is die kom ons kyk net gou hier. Volgende Woensdag die 31ste Januarie is die volgende hofsaak aan die gang en het die minister onderneem om die minister van Justisie, meneer Lamola, saam te bring sodat daar onderhandel kan word vir die borg van daardie mense. Ons toepassing van die reg en verstaan van die reg as blankes in Suid-Afrika wat binne die Romeins-Hollandse reg groot geword het, is nie die verstaan van Afrika nie. Ons moet dit verstaan, dat die minister van Justisie en sy landdroste en regters en aanklaers en die ondersoekbeamptes van die minister van Polisie wat sake ondersoek, verstaan nie die reg soos wat ek en jy dit verstaan nie. En deur in opstand te kom teen hulle toepassing van die reg, gaan ons niks in die sak bring, behalwe die argwaan op die halshaal van die landdroste en die aanklaers. Kom ek stel vir u 'n protokol wat hier moes gebeur het. Die oomblik toe Piet Groenewald en sy stiefseun in hegtenis geneem is, moes die leier van die Bittereinders 'n afspraak met die aanklaer gemaak het en met die ondersoekbeampte. En daar moes die feite van die saak moes geverifieer geword het en daar moes dan 'n ooreenkoms bereik geword het oor hoe hierdie mense hanteer gaan word, op 'n ordentlike manier. Om neer te praat op die Afrikane in Suid-Afrika en te dink jy is beter as hy of te maak asof hulle onnosel is en af te praat op hulle, gaan vir julle ouens in groot moeilikheid laat beland en die hele bevolking, blanke bevolking, gaan daaronder ly. Ek praat hard en ek praat duidelik. Ek kritiseer nie, ek steun die protesaksie. Ek het selfs van Boerelegioen se kant af gesê dat ons sal mense in die agtergrond hê. Sou daar faksiegevegte ontstaan tussen die EFF en die boere. En as die polisie dan nie toetree nie, sal die leierskap van die Boerelegioen na die polisiebevelvoerder toe gaan en sê, julle het 'n verantwoordelikheid om hierdie geweld te stop. Stop dit. As julle dit nie doen nie, dan gaan ons tussen beide tree en die wet toepas. Dis hoe dit werk. My message to Mr. Bheki Cele is very clear. After the conversation he and Petrus Sito had, Mr. Cele, it's your responsibility to create peace. Mr. Lamola, it's your responsibility to create peace. Generaal Skeepers, ek praat sommer met u ook. Hierdie ding kon anders hanteer geword het.
Ek weet nie wie het vir u die opdragte gegee en of u uit eie beweging daardie besluite geneem het nie. Dit was nie nodig om vir François in die selle te sit nie. Hy kon onmiddellik borg gekry het. Aanranding met die opset is 'n borggeebare misdaad wat sommer by die aanklagtekantoor vasgestel kon word, sover my kennis strek. Daar was nie werklik 'n oortreding nie. En as u die feite nagegaan het, sou u agtergekom het dat François van der Merwe het probeer om vir oom Olivier te beskerm wat 'n heupoperasie gehad het en wat ook deur u lede rondgeruk en rondgestamp is. En ek dink dat u die saak sal moet baie fyn ondersoek en die videomateriaal baie mooi sal ontleed, want daar was definitief magsvergrype van die metropolisie wat daar opgedaag het, of die munisipale polisie, of die spietkops van die omgewing, ek weet nie wie was hulle nie, en die polismanne wat hulle magte en regte oorskry het in die toepassing van geweld. Daar was geen nodigheid om 'n man se kop in die grond in te trap nie. Ja, ek wil ook met die bittereinders en die manne wat daar gemarseer het, gesels en vir hulle sê, boys, as die generaal in beheer van die polisie sê julle gaan nie voor die hof verby marseer nie, dan gaan julle nie voor die hof verby marseer nie. Ons wil nie hê dat boere in konflik met die polisie gaan nie, want julle gaan net verder antagonisme trek na julle kant toe. Daar is 'n protokol gestel al in 2017 dat ons sal saam met die polisie hierdie tipe goed hanteer. Maar jy sien, om gerieflikheidsredes word ons geïsoleer van Boerelegioen se kant af. Ons word gebrandmerk en julle manne wil nie met ons assosieer om een of ander rede nie. Ons gaan nie onder julle bevel inval nie. Verstaan dit. Ons hou onsself op die agtergrond onder ons eie bevel en beheerstruktuur. En as ons manne in privaat drag daar opdaag en hulle is deel van die protes, is hulle deel van die bittereindersgroep dan, die protesgroep wat daar aktief is. En manne, asseblief, ek wil nie hierdie goeters herhaal en herhaal nie. Julle gaan die prys betaal. Dieselfde boodskap wat ek vir Harry Knoesen gegee het, gee ek ook vir julle. Moenie julle self in die polisieselle laat beland nie. Moenie julle self laat vonnis deur hierdie regstelsel waaraan ons onderwerp is nie. Want dit gaan vir julle wat gearresteer word niks goeds inhou nie. En daar is blanke mense wat kan getuig dat dit is nie maanskyn en rose in polisieselle nie, dit is ook nie maanskyn en rose in die gevangenis nie. Ons het gesien hoe François hanteer is by 'n staatshospitaal. Die stank in die gange, die gebrek aan versorging van pasiënte wat opvrot. Dis onaanvaarbare situasies in Suid-Afrika, maar ek en jy is nou hier en ons moet sulke situasies vermy. Ons is nie 'n protesgroep nie. Ons is 'n volksverdedigingsbeweging. Maar ons ken die wet ook. En ons weet ook dat ongehoorsaamheid aan die owerheid van die dag gaan vir jou net in die sop laat beland en dit is hoekom ons waarsku. En ek weet as ek sou opdaag gister, sou ek deel gewees het van 'n gemors. En ek sou my nie daarvoor laat inlaat het nie. Maar as julle die Boerelegioen daar se advies gevra het voor die tyd of ten tye van die voorval, dan sou daai situasie nie getranspireer het nie. Maar ek wil ook vir meneer Olivier, oom Olivier, die oud burgemeester van Groblersdal sê. Die toespraak agter op die bakkie is goed. En die lees van die Bybel is goed. Maar ek het nie een van die manne regtig op hulle knieë sien gaan nie. Dis die eerste ding. Die tweede ding is om vir 'n klomp jong manne te sê laat gebeur wat wil of ons moet maar doen wat ons moet doen.
is om hulle so slagskape na die skafot toe te stuur. Ons moet 'n bietjie wysheid aan die dag lê, manne. Ons sal moet 'n bietjie luister en ons sal moet 'n bietjie begin dink. En miskien is dit dalk tyd dat ons deel word van iemand wat 'n aktivis is teen die misdaad en die verdrukking van die boere, maar wat ook in kontak is met die topbestuur, die top eskalon van die land. Hy is immers op die nasionale landelike veiligheidskomitee en hy direkte toegang tot minister Bekkie Cele en die kommissaris van polisie. Kom ons vermy hierdie omstandighede asseblief. Lekker dag. Salut.